Jy kan nie wegkom nie. Galasiërs 5 verse 22 en 23 sê: Maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Ons gesels oor geestelike dissiplines. Vir baie mense vandag klink dit negatief en beperkend. Hulle wil nie voorgeskryf word nie. Hulle wil leef soos hulle voel. Hulle sê die Here het hulle vrygemaak van allerlei wette. Dis 'n vleeslike houding, maar in 'n sin is hulle reg. Geestelike dissiplines is nie wette nie. Die Here teken nie aan hoeveel minute jy vanoggend gebid het nie. Dis bloot gewoontes wat ons ontwikkel om nader aan hom te leef. Dis nog beter om dit as geestelike vrug te sien. Selfbeheersing en getrouheid is immers die gevolg van 'n lewe deur die Gees. Dis 'n produk van ons groei. Kom ons wees egter baie eerlik. Die vrug van die Gees, liefde, vreugde, vrede, geduld, vra ook maar 'n besluit en deurvoering. Ja, dissipline. Jy kan nie daarvan wegkom nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help my om die vrug van die Gees te dra, ook die vrug van selfbeheersing. Help my om te groei in 'n geesgedrewe, toegewyde en oorgegewe lewe. Amen. Die Here seën jou.